Our story is Adam and Eve's story. We were hiding in the garden, making excuses for our sin, unable to cover up our shame. Our story is Jonah's story. We were running from God, denying our calling, surrounded by a raging sea. Our story is a prodigal son story. We were wasting our blessings, lost in our failures, too afraid to return home. Our story is Peter's story. We were unbelieving, full of fear and doubt, our faith slowly sinking beneath the waves. But that is not the end of our story. We are all longing to be restored. We want to stop running. We want to be found. We want to believe, and we are crying out for a Savior. So God stepped into a broken world, into human form, into our very lives. God stepped into our mess, into our sin, into our failure, our fear, our doubt. He stepped into death, and the door shut behind him. And then he arose and left it all in the grave. He wiped clean our story and started writing a new one. One without shame, without fear, without death. A story full of love and forgiveness. A story of redemption and restoration. It's our life story. It's his story. It's a resurrection story. We've waited for this day. We're gathered in your name, calling out to you. Your glory like a fire, awakening desire, will burn our hearts with truth. You're the reason we're singing. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Your presence in this place, your glory on our face. We're looking to the sky, descending like a cloud. You're standing with us now. Lord, unveil our eyes. You're the reason we're singing. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a
Show us your power. Show us your glory, Lord. Show us your glory. Show us your power. Show us your glory, Lord. Show us your glory. Show us your power. Show us your glory, Lord. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Gathered at the highest throne, welcomed by a melody, an anthem I have always known, a song that's always been in me. All glory and honor, dominion and power to you. A million angels fall, face down on the floor, all to echo, holy is the Lord. My heart can help but say, with all of heaven roll, forever echo, holy is the Lord. Memorized by every heart, written in eternity. Every lifted voice apart, joining in the symphony. All glory and honor, dominion and power to you. Oh, wisdom and wonder belongs to no
there before the throne of grace, majesty before my eyes. Let it take my breath away. A million angels fall face down on the floor, all to echo, holy is the Lord. My heart can't help but sing with all of heaven roll, forever echo, holy is the Lord. A million angels fall face down on the floor, all to echo, holy is the Lord. My heart can help but sing with all of heaven roll, forever echo, holy is the Lord. I find my freedom at the cross. I find my freedom at the cross, where my sin was crucified. Jesus brought me back to life. I find my freedom at the cross. I find forgiveness in your blood. I find forgiveness in your blood. Once for all my Savior died. Jesus, I owe you my life. I find forgiveness in your blood. I'm redeemed by love, by grace forgiven. Jesus, your perfection bought my freedom. Through the nails and scars, you won my healing. All the praise to you, the Lamb of heaven. I find my freedom at the cross. I find my freedom at the cross, where my sin was crucified. Jesus brought me back to life. I find my freedom at the cross. I find forgiveness in your blood. I find forgiveness in your blood. Once for all my Savior died. Jesus, I owe you my life. I find forgiveness in your blood. I find forgiveness in your blood. It is finished. You have spoken. Death defeated. Chains are broken. King of heaven, you have won my freedom.
I find my healing in your scars. Bruised and broken for my sin, raised to life and victory. I find my healing in your scars. I find my freedom at the cross. I find my freedom at the cross. Where my sin was crucified, Jesus brought me back to life. I find my freedom at the cross. At every gathering, we collect tithes and offerings. And like many of us, when it comes to people asking for your hard-earned money, you probably have questions. So let's dive into the idea of money and giving in the church. Money is one of the most talked about themes in Jesus' earthly ministry. This is because what we do with our money can speak much more clearly about how we are living our lives than how often we attend church, or how loudly we sing during the service, or even how much Christian knowledge we have. There is no way for us to fake our giving to God. We either give or we don't. Jesus tells us that what we treasure most is going to get our money, attention, and time. Or in His words, it will captivate our hearts. So when we are talking about giving money to the church, we aren't saying, we just want your money because you're supposed to give it to us. What we are asking is for you to evaluate your heart to see if Jesus is really at the center or if something else is there. Because just like Jesus told us in Matthew 6:24, you cannot serve both God and money. Beyond the heart, there are a number of other good reasons for giving to your local church. Firstly, your giving supports your pastors and church ministries and allows them to reach others in your area who have not yet met Jesus. In 1 Corinthians 9:13-14, Paul tells us that the Lord has commanded that those who proclaim the gospel should get their living from the gospel. And tithes are the main way this happens. And secondly, your local church is your family of believers. From it, you grow in your faith and live life with the other members. Every family has its own set of needs that more often than not require money. So starting with a tithe at your local church is a good way to help those closest to you. So the next time the topic of tithes and offerings comes up, remember that we aren't just asking for money. We are asking for you to evaluate your heart with Jesus, because the purpose of tithing is to truly put God first in your life and trust that when you do that, He will take care of the rest.
Ek is so dankbaar vir elkeen van julle wat vanmôre saam met ons die Here kon aanbid, saam met ons die Here kon worship en saam met ons in hierdie oomblik na sy woord kan luister. Grace and peace van my kant af. Dankie dat jy ingeskakel het. Nou ons is in die tyd na Paasfees, ons celebrate nog die opstanding van ons Here Jesus Christus en ons gaan vanmôre ook stilstaan by 'n gedeelte wat is net na die opstanding van Jesus. Ons tema vanmôre is wanneer moedeloosheid en genade ontmoet. Ons kan ook sê wanneer discouragement en genade ontmoet. En ons skrifgedeelte is Lukas 24 vers 13 tot vers 35. En ek gaan dit saam lees en dan kan jy dit ook volg op die skerm. That same day, dis die oggend wat Jesus opgestaan het uit die dood uit, wat die vrouens by die graf gekom het en Jesus was nie meer daar nie. That same day, 2 of Jesus' followers were walking to the village of Emmaus, 7 miles from Jerusalem. And as they walked along, they were talking about everything that had happened. And as they talked and discussed these things, Jesus himself suddenly came and began walking with them. But God kept them from recognizing him. He asked them, "What are you discussing so intently as you walk along?" They stopped, short sadness written across their faces. Then one of them, Cleopas, replied, "You must be the only person in Jerusalem who hasn't heard about all the things that have happened there the last few days." "What things?" Jesus asked. "The things that happened to Jesus, the man from Nazareth," they said. "He was a prophet who did powerful miracles, and he was a mighty teacher in the eyes of God and all the people. But our leading priests and other religious leaders handed him over to be condemned to death, and they crucified him. We had hoped he was the Messiah who had come to rescue Israel. This all happened 3 days ago. And then some women from our group of his followers were at his tomb early this morning, and they came back with an amazing report. They said his body was missing, and they had seen angels who told them Jesus is alive. Some of our men ran out to see, and sure enough, his body was gone, just as the woman had said." And then Jesus said to them, "You foolish people, you find it so hard to believe all that the prophets wrote in the scriptures. Wasn't it clearly predicted that the Messiah would have to suffer all these things before entering his glory?" Then Jesus took them through the writings of Moses and all the prophets, explaining from all the scriptures the things concerning himself. And by this time they were nearing Emmaus and the end of their journey. Jesus acted as if he were going on, but they begged him, "Stay the night with us, since it is getting late." So he went home with them, and as they sat down to eat, he took the bread and blessed it. And then he broke it and gave it to them. And suddenly their eyes were opened and they recognized him. And at that moment he disappeared. They said to each other, "Didn't our hearts burn within us as he talked with us on the road and explained the scriptures to us?" And within the hour they were on their way back to Jerusalem. There they found the 11 disciples and the others who had gathered with them, who said the Lord was really risen. He appeared to Peter. Then the 2 from Emmaus told their story of how Jesus had appeared to them as they were walking along the road, and how they had recognized him as he was breaking the bread. Ons lees net tot sover vanmôre. Dis ons teksgedeelte. Voordat ons luister na die woord van die Here, kom ons maak net ons harte oop en ons vra vir die Here om sy woord vir ons oop te breek en met ons te praat. O Vader, ons is so dankbaar dat ons U kan ontmoet vanmôre op hierdie wyse. Ons is so dankbaar, Here ons God, dat ons
in worship by wyse van spreuke in u troonsaal kon instap en u kon eer, u kon aanbid, u heiligheid vanmôre kon besing. En Here Jesus, dankie dat ons u opstanding kan celebrate. Dankie dat ons weet u lewe, dat ons weet u die dood oorwin, en u het vir ons nuwe lewe kom gee. Dankie dat ons weet u sit aan die regterhand van die Vader. En dankie dat ons seker weet, soos wat u opgestaan het uit die dode, so gaan u eendag kom, om ons te kom haal. En ons wil vanmôre vir u sê, Here, ons sien uit na daardie dag. Ons kan nie wag daarvoor nie. Want Here, dan gaan ons vir u van aangesig tot aangesig sien, dan gaan ons in die presence wees, en dit gaan nooit verbygaan nie. Ons sien so uit daarna. Maar dankie dat terwyl ons hier op aarde is, u bemoeienis met ons maak, dat u die pad saam met ons stap. Dankie dat u omgee vir ons, dat u vir ons sorg, dat u na ons kyk. En dankie vir die woord wat daar is om ons te leer, ons te onderrig, ons te motiveer, ons te inspireer en ons hoop te gee. En as ons nou omgaan met u woord, dan maak ons harte oop en ons vra Here, beweeg in ons harte. Praat met ons. En ek vra Here, beweeg deur my en werk deur my. En dankie vir die voorreg om die woord te kan verkondig. In Jesus naam. Amen. Ek wil vanmôre begin met 'n gedig oor discouragement. When all seems lost and hope runs dry and heavy clouds obscure the sky, discouragement, a weight upon my soul, leaves me feeling broken, incomplete, not whole. My heart feels heavy, burdened by despair, and doubts and fears seem everywhere. Is dit nie 'n perfekte beskrywing van ontmoediging, van discouragement en van moedeloosheid nie? En as ons praat oor discouragement en ons praat oor moedeloosheid, wie van ons ken dit nie? Wie van ons ken nie die gevoel van ek wil nie praat van ontmoedig vanmôre nie, dis nie 'n woord wat ons sommer baie gebruik nie. Kom ons praat van discouragement, kom ons praat van moedeloosheid. Wie van ons ken nie daardie gevoel van discouragement nie? Wie van ons ken nie daai absolute gevoel van moedeloosheid nie? Jy sien, daar is seisoene van discouragement in ons lewe. Daar's seisoene van moedeloosheid in ons lewe. Partykeer gaan dit vinnig verby. Partykeer is dit 'n kort seisoen. Partykeer is dit 'n lang uitgerekte seisoen wat voel asof dit nooit verbygaan nie. Nou mense, dit is so dat daar baie goed is wat 'n mens moedeloos kan maak, dat daar baie goed is wat jou kan ontmoedig, die moed letterlik uit jou uitsuig, wat jou discouraged maak. Kom ons praat en noem gou 'n paar van hulle. Mislukkings, wat mens ervaar, goed wat jy aanpak was misluk. Teleurstellings, mense wat jou teleurstellings partykeer in onsself. 'n Verlies van goed in ons persoonlike lewe of in ons professionele lewe. Verlies van inkomste, verlies van verhoudings, verlies van selfs 'n persoon wat ewe skielik net nie meer daar is nie. 'n Gevoel van hulpeloosheid, 'n gevoel van magteloosheid, 'n gevoel van wanhoop en hooploosheid oor 'n spesifieke situasie wat vir jou voel, daar's niks wat ek hier omtrent kan doen nie, ek weet nie wat om te doen nie. En dan is daar kroniese stres wat ek dink so baie van ons vandag beleef, en daar selfs uitbranding, fisiese uitbranding van oorwerk en te veel emosionele stres wat kan maak dat jy heeltemal
voel, maar ek is moedeloos, ek sien nie meer kans nie. En dan negatiewe terugvoering of negatiewe kritiek en ook 'n slander en afbreeking deur mense, nee. En dan is daar die gevoel van gebrek aan vordering in jou werk of op 'n spesiale terrein of op 'n gebied in jou lewe of selfs in jou persoonlike lewe of in 'n verhouding. En jy voel dat maar alles staan stil en ons gaan nêrens heen nie. En dan is daar persoonlike en familieprobleme wat so baie keer kan aanleiding gee tot hierdie gevoelens en egskeiding. Daar kom siekte partykeer in ons lewe wat ons so kan laat voel en ek fight my liggaam en ek fight pyn en dit maak mens moedeloos partykeer, finansiële probleme en ek dink dis 'n ding wat so baie mense vandag beleef met die ekonomie wat swaarder druk. En dan dink ek ook 'n ander ding wat ons kan maak dat ons baie keer so moedeloos voel en so ontmoedig word is, partykeer beleef ons net hierdie gebrek aan ondersteuning en aanmoediging van ander mense, van vriende, van familie, van kollegas, van ander Christene wat saam met ons die pad stap en voel ons is alleenig en ons moet alleen deur goeters gaan en dan dink ek onsekerheid oor die toekoms en onsekerheid oor die wêreld en my plek en rol daarin en wat gaan die toekoms bring en wat is dit wat ek moet doen in die toekoms ensovoorts ensovoorts. Ek dink dis alles goed wat kan aanleiding gee tot daai gevoel van discouragement, wat kan aanleiding gee tot daai gevoel van moedeloosheid. Maar ek wil sê vandag dat ek dink persoonlik, is my persoonlike opinie, dat die grootste oorsaak van moedeloosheid, die grootste oorsaak van discouragement, is die dood van 'n droom. Jy sien, solank jy droom, solank daar nog 'n droom in jou hart is, dan is daar iets om voor op te staan, iets om vooraan te gaan. Maar die dag as jy beleef dat jou drome is dood, daar is niks meer nie, dan is dit erg. Dit maak mens moedeloos. Dit discourage jou. En mense, ek dink, as ons na hierdie verhaal luister wat ons gelees het oor die twee volgelinge van Jesus op die pad na Emmaus of Emmaus, soos ons dit in die Engels noem, nee. Ek dink dis wat Jesus se volgelinge moes ervaar het. Ek dink dis wat Jesus se disippels moes ervaar het. Al hulle drome, ons het dit verlede week ook vir mekaar gesê, al hulle drome het platgeval. Die ideale het platgeval. Alles wat hulle gedink het gaan gebeur in die toekoms, ewe skielik is dit weg. En ek dink daar's in hierdie tyd nog 'n stuk skok by hulle en die wanhoop wat ingekom het en hoop het verdwyn. En in sy plek is daar nou verslaanheid en verwarring en discouragement. Maar tog is daar ook hierdie stukkie van hoop, want hulle sê dat daar is vir hulle vertel van Jesus wat opgestaan het dat hy nie meer in die graf is nie, maar hulle het nog nie bewyse daarvoor nie. Dit is nog net 'n gerug. En terwyl hulle op hierdie pad is na Emmaus, 7 kilometer van Jerusalem af, nee, praat hulle hieroor en hulle redeneer hieroor en ek kan myself indink, hoe was daar die gesprek en die vrae wat hulle vir mekaar gesê het, die goed wat hulle met mekaar gedeel het, dalk hierdie ding, ek kan nie glo wat gebeur het nie, en die teleurstelling en ensovoorts, nee. Ek kan myself indink, nee, wat was die emosies wat hulle beleef het, hoe vlak was die emosies, hoe rou was hulle harte, hoe seer was dit daar binne, en ek kan myself indink dat daai gerug van dat Jesus dalk opgestaan het, dat hulle graag dit sou wou glo, nee. En ek dink op hierdie pad, nee, gebeur daar iets wat hulle lewe vir ewig sou verander het. En ons gaan vanmôre aan die hand van hierdie gebeurtenis
gaan ons 'n paar goed leer oor wat gebeur wanneer God se genade kom en ons moedeloosheid en ons discouragement en God se genade kom en die twee ontmoet mekaar. Wat gaan gebeur? Ons gaan 3 belangrike maniere leer hoe God vir ons help uit hierdie gedeelte om ons moedeloosheid te bowe te kom. In die eerste een, en dit is so 'n belangrike een wat ons moet onthou, God is altyd by ons, selfs wanneer ons dit nie besef nie. Kan ek dit weer sê? God is altyd by ons, selfs wanneer ons dit nie besef nie. Jy weet, daar is situasies in ons lewe waar ons regtig voel, maar waar's die Here? Waar ons vra, maar het hy my gelos? Wat dit vir my voel, ek beleef nie sy presence nie, ek hoor nie sy stem nie, ek beleef net nie, hy is naby my nie. Maar ons as Nuwe Testamentiese gelowiges, wat na die opstanding van Jesus lewe, ons het die voorreg om seker te wees, dat al voel ons so, is dit nie waar nie, is hy nog steeds by ons. Kom ons kyk net gou na 'n paar verse uit Lukas 24 weer. As they walked along, they were talking about everything that had happened. And as they talked and discussed these things, Jesus himself suddenly came and began walking with them, but God kept them from recognizing him. Dit is vir my so significant, dat Jesus in daardie gesprek wat hulle het, in daardie redenasie wat hulle het oor al die gebeure, nee, dat hy opdaag en ewe skielik stap hy saam met hulle, binne in hulle emosies wat so rou is, hierdie gesprek wat hulle het, nee, hierdie verslaanheid, hierdie moedeloosheid, hierdie discouragement wat hulle beleef, hier is Jesus en hy stap saam met hulle, en ja, hulle sien hom nie raak, en dat dit Jesus is nie, want God sê, die woord sê, God het hulle oë toegemaak daarvoor, nee. Maar dit is my so significant dat hy opdaag en saam met hulle stap, nee. En dit is my significant dat dit juist in daai oomblik is, nee. En hy vra vir hulle waaroor hulle praat, en kyk hoe antwoord hulle hom, nee. He asked them, what are you discussing so intently as you walk along? And they stopped short, sadness written across their faces. This is significant, nee, wat Mattheus sê, sadness written across their faces. Ten spyte van die gerug van Jesus se opstanding, is daar hierdie hartseer wat hulle hele wese in besit geneem het. Then one of them, Cleopas, replied, you must be the only person in Jerusalem who hasn't heard about all the things that have happened there in the last few days. What things? Jesus asked, en kyk hoe lok hy hulle uit, nee. The things that happened to Jesus, the man from Nazareth, they said. He was a prophet who did powerful miracles, and he was a mighty teacher in the eyes of God and all the people. En weet julle, nee, as ek hierdie gedeelte sien, lees, dan wat ek ook daarin sien, is dat Jesus belangstel in hierdie twee volgelinge van hom. Dat hierdie emosies wat so rou is, hierdie hartseer wat hulle ervaar, dit maak saak vir Jesus. Ek dink dit is hoekom hy ook met hulle praat, hy lok hulle uit om met hom te deel, soos wat ek en jy partykeer vir mense sal vra, wat is dit wat jy voel, as hulle in 'n moeilike situasie is, of wat is dit wat jy ervaar? En ek dink hy vra dit vir hulle juis, omdat hy so intens vir hulle omgee, en omdat hy belangstel in hulle. En mense, dit is vandag presies dieselfde. Jesus stel belang in my. Jesus stel belang in jou. Wat ons ervaar, maak saak vir hom. Wat jy ervaar, maak saak vir hom. God sien ons moedeloosheid, hy sien ons verslaanheid, hy sien ons rou, hy sien ons hartseer, hy sien ons pyn, wanneer ons struggle en stoei met teleurstellings en met slegte goed in die lewe. En hy wil in sy genade en met sy genade wil hy ons daardeur help. Dis grace hierso wat gebeur in hierdie verhaal, waar Jesus kom en saam met hulle stap. En die genade wat ek en jy
ontvang is, dat al is daar hartseer in ons lewe, al is daar pyn, al is daar struggle, al is daar moedeloosheid en discouragement en, you name it, nee. Ons Here is altyd by ons. Hy is een keer aan die kruis deur die God die Vader verlaat, sodat ek en jy nooit, maar nooit deur hom verlaat hoef te wees nie. Ja, dit is so ek ervaar hom nie altyd nie. Ja, dit is so ek beleef hom nie altyd nie. Ja, dit is so dat ek nie altyd bewus is van sy nabyheid en sy teenwoordigheid nie. Maar dit vat nie die feit weg dat hy altyd by my is nie. Want jy sien, die Heilige Gees woon dan in ons as wedergebore kinders van God. En die Heilige Gees is nie vandag hier en môre is hy nie daar nie en nou is hy hier en nou is hy. So ons dra God met ons waar ons gaan, alhoewel ons nie altyd bewus is van hom nie en alhoewel ons nie altyd sy manifest presence ervaar nie. Maar hy is by ons, gister, vandag, môre, elke dag, elke situasie. Hy beloof dit in sy woord, hy sê vir ons, dat daar niks is, wat ons sal kan skei van hom nie. Dat hy ons nooit maar sal begewe, of verlaat nie. En dis die amazing deel wat ek en jy vandag kan weet. Dat hy is altyd by ons, selfs wanneer ons dit nie besef nie. Dis die eerste gedagte. Die tweede ding wat ons leer uit hierdie verhaal, wat vir ons leer hoe om hierdie moedeloosheid, hierdie discouragement te oorwin is, dat God openbaar homself aan ons deur sy woord. Daar's verskillende maniere, ons het dit verlede Sondag ook vir mekaar gesê, nee, daar's verskillende maniere hoe God homself openbaar. Maar ons sien uit hierdie gedeelte spesifiek hoe God homself openbaar deur sy woord. Kom ons lees vers 25-27. Then Jesus said to them, "You foolish people, you find it so hard to believe all that the prophets wrote in the scriptures? Wasn't it clearly predicted that the Messiah would have to suffer all these things before entering his glory?" And then Jesus took them through the writings of Moses and all the prophets, explaining from all the scriptures the things concerning himself. Dadelik vat Jesus hulle na die skrif toe, nee. Dadelik vat hy hulle na dit wat voorspel is in die skrif. En in 'n sekere mate hier as hy sê, "You foolish people," nee, dan tik hy hulle so 'n bietjie oor die vingers en hy tik hulle oor die vingers omdat hulle nie die woord 100% glo nie. Want hy sê maar daar's dan voorspel van die Messias wat deur hierdie goed sal gaan voordat al die ander kan gebeur, nee. Maar in sy genade ontmoet hy hulle daar en dan lê hy die skrif vir hulle uit en hy vat hulle deur al hierdie skrifgedeeltes en as ware breek hy die woord in daardie situasie vir hulle oop. En ek dink dit is so significant dat ons dit moet besef. In hulle hartseer, in hulle verslaanheid, in hulle moedeloosheid, in daai emosies wat hulle beleef, kom Jesus en hy breek die woord vir hulle oop sodat hulle dit kan verstaan. En is presies met my en jou so vandag. Jesus kom ook en hy wil ook sy woord kom oopbreek vir my en jou, wanneer ons in daai situasies van moedeloosheid is, daai situasies van absolute discouragement en verslaanheid en hartseer en pyn en you name it. Maar in 'n sekere mate kom tik hy ons ook baie keer oor die vingers. Hoekom? Want ons vergeet te gou wat die woord sê. Ons ken baie keer die woord en ons ken baie keer so baie gedeeltes in die skrif, maar ons vergeet dit so maklik en ons twyfel so maklik aan God se beloftes. Ons weet van God se beloftes, ons hoor van goed wat hy vir ons beloof en dan kom ons in daai situasie en dan ewe skielik twyfel ons en dan weet ons nie. En kan ek net gou sê, ek dink baie keer, dis wat ek in my lewe al ervaar het, is dit nie dat jy nie God se belofte glo nie, dis net dat mens baie keer dink maar, hy sal dit vir ander doen, maar hy sal dit nie vir my doen nie. Dis 'n ding waarmee ek baie in my persoonlike lewe en verhouding met Jesus al gestruggle het. Dat ek so baie keer al ervaar het, ja, ek glo God se belofte 100%, maar ek is nie seker dis vir my nie.
En ek is nie seker hy gaan dit vir my doen nie. En ek dink dan het ons nodig om oor die vingers getik te word, nee. Daar's 'n ander rede hoekom ons ook nodig het om oor die vingers getik te word, dink ek, is dat ons baie keer nie omgaan met die woord van God nie, nee. Ons skep sy woord af, of ons touch net so bo langs op sy woord, en ons ken nie meer sy woord nie, nee. En hoe minder ons omgaan met sy woord, wanneer ons in 'n seisoen van moedeloosheid is, nee, hoe erger word ons moedeloosheid, nee. Jy sien, ek en jy het God nodig in ons lewe. Ons het sy presence nodig in ons lewe. Ons het nodig om te weet en te ervaar dat hy saam met ons die pad stap, maar ons het ook sy woord nodig. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy moet hoor vandag dat wanneer ons op 'n slegte plek in ons lewe is, byvoorbeeld wanneer ons in situasies is wat ons moedeloos maak en so laat voel, dan is dit juis nodig om te gaan met God se woord. Dis juis nodig om in daai situasies wat ons moedeloos is en nie weet wat om te doen nie, en nie weet hoe om vorentoe te gaan nie, die woord van God oop te maak, want as ons die woord oopmaak, is God besig om te praat. En net soos wat hy dit vir hierdie 2 volgelinge oopgebreek het, glo ek in daai situasie, as ons regtig dit soek, sal hy ook vir my en jou die woord oopbreek. Dink 'n bietjie hoeveel kere my in jou lewe was ons in sulke situasies, en dan gaan ons om die woord, en ewe skielik gee die Here vir ons 'n teks of 'n woord uit sy woord wat net ewe skielik perspektief gee en alles verander. Ek dink die Psalms is 'n kosbare boek om te lees, juis wanneer ons moedeloos is en wanneer ons struggle, want ons sien hoe baie van die psalmdigters, en byvoorbeeld Dawid gestruggle het en moedeloos was en net die lot bekla het onder God, maar dan sien ons, as jy dit mooi lees en jy mooi daarna kyk, dan sien ons hoe telke kere daardie gevoel verander het wanneer hulle begin fokus het op God, en daar net weer hoop gekom het, nee. En ek dink dis wat die woord doen. Ek dink wanneer ons omgaan met die woord, wanneer ons moedeloos is, wanneer ons swaar kry, wanneer ons in pyn is, wanneer ons struggles het, dan breek die woord vir ons goed oop, wat ja, dit vat nie die situasie weg nie, dit verander die situasie, maar dit lig net weer ons oë oop, en dit gee net weer vir ons hoop, en ek dink dis genade dat ons die woord van God het. En dis genade dat ek en jy vrylik kan omgaan met die woord van God. En dis genade dat wanneer ons in die woord is die Heilige Gees in ons om ons te help om die woord te verstaan, en breek hy dit vir ons oop. So, dis die tweede gedagte, dat God openbaar homself aan ons deur sy woord binne in daardie situasies. En die derde is, God help ons om weer hoop te kry. Wat het met hierdie 2 volgelinge van Jesus gebeur? Nee, ja, het Jesus nie herken nie. God het hulle oë toegemaak vir 'n oomblik. Jesus het die woord vir hulle oopgebreek sodat hulle dit kan verstaan. En toe het hy by hulle aan huis gegaan. En ons luister van vers 30. As they sat down to eat, he took the bread and blessed it, and then he broke it and gave it to them. And suddenly their eyes were opened and they recognized him. And at that moment he disappeared. And they said to each other, didn't our hearts burn within us as he talked with us on the road and explained the scriptures to us? En daai oomblik toe hy die brood breek en dit seën en dit vir hulle gee, toe gaan hulle oë oop. En hulle sien hom raak. En hulle besef dit is Jesus. Mense, kan julle dink die joy wat in hulle harte moes wees op daai oomblik. Ewe skielik is weg die verslaanheid. Ewe skielik is die hartseer weg. Ewe skielik is die moedeloosheid weg. Ewe skielik is al daai donker emosies en al daai vrae is weg. Jesus was nou net by ons. Ons was in sy presence. Hy lewe. Wat 'n stuk genade. Kan jy dink wat hulle
wat hulle ervaar het, skielik is daar nuwe hoop. Skielik is daar nuwe hoop. Daai drome wat dood was, het ewe skielik nuwe lewe gekry. Hoekom? Want Jesus lewe. Die moedeloosheid en die wanhoop verander in nuwe hoop en nuwe entoesiasme. And within the hour, sê die woord, they were on their way back to Jerusalem. Hulle kon nie wag nie, hulle moes teruggaan. Hoekom? Hulle moes vir die ander gaan vertel. There they found the 11 disciples and the others who had gathered with them, who said, the Lord has really risen. He appeared to Peter, and then the two from Emmaus told their story of how Jesus had appeared to them as they were walking along the road and how they had recognized him as he was breaking the bread. Mense, ons oë gaan oop en ons kry hoop in God se teenwoordigheid. Ons het verlede week ook gehoor hoe belangrik is God se teenwoordigheid en wat met ons gebeur in God se teenwoordigheid. En hier weer vandag kom herinner God ons daaraan dat wanneer ons moedeloos is, wanneer ons discouraged is, wanneer dit vir ons voel ons het nie hoop nie, ons het nie moed vir die toekoms nie, dan is dit juis in sy teenwoordigheid waar ons nuwe perspektief kry. Dis juis in sy teenwoordigheid waar ons geestesoë oopgaan, waar ons kan sien, waar ons kan verstaan. Alhoewel ons situasie nie noodwendig op daai oomblik verander nie, waar ons 'n nuwe perspektief kry en waar hy ons harte kom vul met nuwe hoop, waar hy as ware nuwe drome kom inblaas of nuwe lewe in daardie oënskynlike dooie droom kom inblaas en ons nuwe krag gee om aan te gaan. En daarom mense, moet nooit sy teenwoordigheid vermy nie. En moenie sy teenwoordigheid mis nie. Ons het so baie geleenthede om in God se presence in te gaan. Maar so baie keer kies ons net om dit te mis. Elke erediens, elke geleentheid om saam te worship, elke geleentheid om saam na die woord van die Here te luister, is 'n geleentheid om in sy presence te wees. Elke keer as die bruid vergader, elke keer as die liggaam van Jesus op 'n spesifieke plek vergader, is dit 'n geleentheid om sy presence te ervaar. En so baie keer is ons so ignorant daaroor, so baie keer stel ons nie belang nie, so baie keer is ons lui, so baie keer is ons eerder besig met ons besigheid of met dit of met dat, en mis ons dit. Ons moenie. Want as ek sy presence mis ek wat hy wil doen in sy presence. Veral in sy manifest presence. As ek in die binnekamer ingaan, moet ek sy teenwoordigheid gaan soek. Ek moet hom gaan soek. Sy hart gaan soek. Kontak maak met hom. As ek worship. Mense, en in al daardie oomblikke, is dit oomblikke waar God iets doen in my lewe. Maak hy my oë oop. As ek so lees van toe die brood breek, dan dink ek aan die nagmaal. Vir my persoonlik is die nagmaal ongelooflik kosbaar. En elke keer as ons kan nagmaal saam gebruik, of wanneer ek en jy dit alleenig by ons huise doen, dan is ons in die presence van die Here. Dit is 'n geleentheid om ons oë oop te maak, dit is 'n geleentheid om nuwe perspektief te kry, dit is 'n geleentheid om oop te kry, en dis 'n herinnering dat ons Jesus lewe. En as God Jesus uit die doodheid opgewek het, dan is daar mos niks in ons lewe wat hy nie kan doen nie. Daar's niks wat so dood is in ons lewe, dat God nie niets kan doen nie, dat hy nie nuwe lewe kan gee nie. He turns the ashes, en hy vat dit, en hy turn it into gardens, en hy vat die dooie beenter, en hy gee lewe daaraan, en hy vat dit wat die dooie drome, en hy kom vorm dit of in 'n nuwe soort droom, of hy gee weer 'n nuwe droom. Maar enige iets is moontlik. There's nothing that our God can't do. Want Jesus lewe, hy het opgestaan, hy het die vyand oorwin, hy het die dood oorwin. Daarom mense moet nooit
sy teenwoordigheid vir my nie. Moenie sy teenwoordigheid mis nie. Maak dit kosbaar. Vir my persoonlik is daar min goed wat so precious is, soos om in die manifest presence van God te wees. So kom ons vat gou vinnig saam. Die 3 goed wat God vir my en jou wil leer uit hierdie gedeelte uit, is dat God is altyd by ons, selfs wanneer ons dit nie besef nie. God openbaar hom aan ons deur sy woord binne in ons situasie, binne in ons moedeloosheid. God help ons om weer hoop te kry, ten spyte van dit wat ons beleef het, nee. Jy sien, die oomblik wanneer ons moedeloosheid, ons discouragement, die genade van ons Here Jesus ontmoet, dan verander alles. Dit is wat genade doen. Genade verander alles. Maar mense, ek en jy moet oop wees daarvoor. Ek en jy moet gewillig wees om te luister. Jy sien, ek dink ewe skielik aan toe Jesus met die 2 volgelinge praat hierso en die skrif uitleer. Hulle kon bitter gewees het oor wat gebeur het. En toe Jesus begin met hulle praat en die woord as ware vir hulle uitlê, kon hulle gesê, ons stel nie belang nie, ons wil nie hoor nie, ek stel nie verder belang nie. Maar hulle was gewillig om te luister. En dis wat ek en jy ook moet doen. Ons moet gewillig wees om na ons Here te luister, binne in ons situasie, selfs binne in ons moedeloosheid. Want hy care vir my en hy verstaan my, en wanneer hy sy woord vir my gaan oopbreek, of wanneer hy met my gaan praat, gaan dit juis wees vir daardie situasie, nee. Ons moet ook gewillig wees om te hoor. Partykeer is daar goed wat hy vir ons moet sê binne in daai situasie wat dalk moet verander in ons lewe. Of goed wat ons dalk anders moet doen, of goed wat ons dalk anders oor moet dink. En ons moet ook gewillig wees om dit te hoor. En ons moet gewillig wees om anders te dink. En jy sien, as ons nie gewillig is om daai goed te doen nie, dan gaan ons mis. Wat ek en jy vandag moet besef is dat ons vyand die duiwel wil vir my en jou hou in 'n konstante staat van moedeloosheid, in 'n konstante seisoen van discouragement, van wanhoop. Dis waar hy vir my en jou wil hou. Hoekom? Want as ons in 'n konstante gevoel van moedeloosheid beleef, as ons in 'n konstante seisoen van discouragement is, dan het ons nie dryfkrag nie, ons het nie energie nie, ons het nie lus nie, ons is confused, daar is so 'n klomp emosies in ons, raak depressed, en dan is dit maklik om op 'n punt te kom wat ek opgee. En dis wat die duiwel wil hê. Dis wat hy wil hê, wanneer ek en jy moedeloosheid beleef. Hy wil dit erger maak, en hy wil ons daar hou, sodat ons alle hoop verloor. En ons moet dit nie toelaat nie. En ek praat met myself as ek dit ook sê. Die laaste 2-3 jaar, sedert COVID, was vir my persoonlik van die moeilikste jare in my lewe en in ministry. Op 'n ander level as goed wat ek in die verlede ervaar het. Ek het baie dae in my lewe hierdie gevoel van discouragement beleef en ervaar. Was nou baie dae wat ek dit ervaar en is kind of 'n konstante stryd. Maar ek dink dit is so belangrik dat ek en jy nie moet ingee nie. Ons moenie die duiwel toelaat om ons te hou in discouragement nie. Ons moenie die duiwel toelaat om ons in 'n seisoen van moedeloosheid te hou, sodat ons wanhoopig raak en alles opgee nie. Dan wen hy. En daarom moet ons hom teestaan, en ons moet hom ook teestaan met die waarheid van die woord. Daarom is dit so belangrik dat ek die woord sal hoor, dat ek sal omgaan met die woord, dat ek sal luister na wat die Here vir my sê, en ek moet God se teenwoordigheid opsoek. Want jy sien, hoe minder ek in sy teenwoordigheid ingaan, hoe meer is die kans dat ek kan luister na hierdie stem wat vir my vertel van alles wat sleg is en al die bad goed wat gebeur het en hoe donker die toekoms lyk. Maar wanneer ek in God se teenwoordigheid gaan, hoe meer ek in sy teenwoordigheid ingaan,
hoe meer gaan goed vir my oop. Breek hy sy woord oop, praat hy met my, beweeg hy binne in my hart en my gedagtes en begin ek anders dink. En daarom is dit so belangrik dat ek dit moet opsoek en mense nooi hom in, nooi God in. Dis wat ons moet doen binne in ons seisoen van moedeloosheid, binne in ons discouragement, binne in ons wanhoop, binne in ons pyn, binne in ons rou. Kom ons nooi hom in. Kom ons surrender ons verwagtinge oor wat hy gaan doen en oor die toekoms. Kom ons soek sy perspektief en kom ons reageer op wat hy vir ons wys. Al is dit stukkie vir stukkie, treetjie vir treetjie. Ja, baie keer beweeg God nie vinnig in so 'n seisoen nie, want ek en jy kan nie vinnig beweeg nie. Baie keer is dit 'n bietjie hier en dan 'n bietjie en dan 'n bietjie, maar stelselmatig bou hy vir ons op. Partykeer is dit soos wat dit met hierdie volgelinge gebeur het, net so en ons is nuwe hoop en nuwe krag en ons kan aangaan. Maar die meeste van die tyd dink ek is dit 'n proses. Neem God op sy woord. Die genade van die tyd waarin ek en jy leef is, ons weet hy leef. Jesus leef want hy het opgestaan en ons leef saam met hom. En wat vir my en jou die ultimate hoop moet gee, is dat daar 'n dag gaan kom wanneer alle hartseer, alle pyn, alle wanhoop, alle moedeloosheid gaan verby wees. En ons vir ewig in nie net die manifest presence van ons Here gaan wees nie, maar die fisiese teenwoordigheid van ons Here kan wees. Ons kan daarna uitsien en ek persoonlik glo, dis nader as wat enigeen van ons dink. En dis genade, mense. En jy sien, dis wat gebeur wanneer ons moedeloosheid genade ontmoet, dan verander alles, dan kry ons nuwe perspektief, dan kry ons nuwe hoop. Dan verander alles. So kom ons maak ons harte oop vir ons Here. Kom ons hardloop nie weg van hom wanneer ons moedeloos is, wanneer ons hierdie slegte emosies beleef nie. Kom ons hardloop na hom toe. Kom ons hardloop na sy presence toe. Kom ons hardloop na sy woord toe. Kom ons maak ons ore toe vir die duiwel se fluistering. En ons vra Here, fluister U in my oor. Praat U deur die Gees met my. En wat gaan gebeur? Ons situasie mag nie noodwendig dadelik verander nie. Mag dalk nog lank vat voor die situasie verander, maar iets gaan binne in ons verander. En ons gaan nuwe hoop kry, nuwe moed kry, nuwe krag kry, 'n nuwe energie kry. En onthou, dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is in elkeen van ons wat glo. Kom ons maak ons uit. O Here, dankie vir hierdie woord vandag. Vader, dankie dat U dit vir ons kom oopbreek het en dit vir ons kom prakties maak het vir ons situasie. Ek wil vir U baie dankie sê dat U ons verstaan en dat U omgee vir ons en dat U belangstel in ons en dat ons gevoelens vir die saak maak, dat ons moedeloosheid vir die saak maak, dat U ons nie veroordeel nie, maar dat U ons juis met die genade en die teenwoordigheid wil ontmoet en nuwe hoop gee. Here, baie van ons het dit nodig. In die tyd waarin ons leef, word baie van ons oorweldig deur soveel goed. En ek dink baie van ons wat vanmôre deel is van hierdie diens ervaar in 'n sekere, in 'n minder of 'n meerdere mate 'n stuk discouragement, 'n stuk moedeloosheid. Party is dalk in 'n lang seisoen daarvan. En dankie dat U vir ons kom ontmoet vanmôre waar ons is. Breek asseblief nou deur daardie donkerte. Gee ons nuwe hoop. Maak ons geestes oop dat ons U sal sien soos
soos daardie volgelinge Jesus gesien het en ewe skielik alles verander het. En ja, Here, al verander ons situasie nie dadelik nie. Help ons om ons oë op U te sit. En geef ons deur die genade en deur die Gees die krag om op te staan en aan te gaan met nuwe hoop te lewe. En daar waar dooie drome is, wil ek U vra, blaas weer lewe in daai drome of gee nuwe drome, Here. Partykeer laat die een droom eindig sodat U ons op 'n ander pad kan vat en ons 'n nuwe droom kan gee. Maar party van ons is te bang om weer te droom, Here, want ons is bang ons word teleurgestel. So help ons almal. Sit weer 'n droom in elkeen van ons se hart. Elkeen van ons wat deel is van hierdie diens. Kom plant 'n droom in ons harte. Kom inspireer ons weer, kom gee ons krag. En stap 'n pad met ons in die toekoms wat U sal verheerlik. Dankie vir ons saam wees vanmôre, dankie vir U presence, dankie vir almal wat hierdie diens met ons gedeel het. Ag Here, ons wil hierdie diens nou afsluit ook met 'n lied All I Have, en dit het sulke kosbare woorde, dit raak my hart so, Here. En dankie dat ons weet, as ons U het, dat ons alles. Ek wil nou bid dat U almal sal in die holde van die hand neem. Elkeen sal beskerm, elkeen sal cover met die bloed, Here Jesus, en dat die Gees in elkeen se hart sal lewe en werk. En bring ons volgende Sondag weer by mekaar. Dankie vir die voorreg wat ek gehad het om die woord te bedien. Dankie vir die voorreg wat ons gehad het om op hierdie wyse te vergader. Seën elkeen van ons. Ek vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan nou afsluit met All I Have, en ek wil regtig vir jou vra om nie nou af te sit nie, maar regtig hierdie lied se woorde in te drink en saam te worship. Mag dit vir jou 'n kosbare dag en 'n baie geseënde week wees. What have I in this life but the love in your eyes? This empty world will one day fade. Only your truth
one day fade. Only your truth will remain. Jesus, all I have is you. You're the hope I'm holding to. I might weep, but still my faith rests in you. And as the heavens hold the skies, it's your hand that holds my life, and your love will lead me on when all else is gone. Jesus, all I have is you. You're the hope I'm holding to. I might weep, but still my faith rests in you. And as the heavens hold the skies, it's your